Goeiemôre almal, dit is Goeie Vrydag 2020. My heel eerste Goeie Vrydag ooit in lockdown. En ek neem aan jou nou ook. Hoekom is Goeie Vrydag goed? Hoe kan ons die dag waarop ons Verlosser, ons Here, die dag waarop hy gekruisig is, hoe kan ons dit 'n Goeie Vrydag noem? Hoe kan ons die dood van Jesus vier? Hoe kan ons bly wees daaroor? Wel baie eenvoudig. Die feit dat Jesus vir ons dood gegaan het, die feit dat hy gesterf het, en die feit dat hy gesterf het soos wat hy gesterf het aan die kruis, waar hy sonde geword het, sê die Bybel, dit is wat vir ons lewe gee. Dis waarop ons geloof gebou is. Die feit dat Jesus gesterf het, beteken ek en jy kan leef. Die feit dat Jesus gesterf het, beteken ek en jy kan onsself kinders van God noem. En daarom is dit 'n Goeie Vrydag gewees. Nie vir Jesus nie, maar vir my en vir jou. Sondag vier ons sy opstanding. Dit was 'n goeie dag vir Jesus ook gewees. En daar vier ons die oorwinning van sy kruisdood, want jy sien, as ons net 'n Goeie Vrydag gehad het sonder 'n Paas-Sondag, was dit ook nie goeie nuus nie. Dis juist Paas-Sondag wat Goeie Vrydag goed maak. Ek het laasweek gesê dat in hierdie tyd van lockdown is daar so baie boodskappe op Facebook en YouTube. Ek meen, sosiale media is net vol preke. En ek hoop julle volg 'n paar van hulle. Ek volg 'n hele paar van die mense wat ek glo inspraak het in my lewe. Ek volg hulle goeders en ek volg 'n paar van my vriende. Ek laasweek ook sê ek het 'n klomp pelle wat in die bediening is wat ek nog nooit oor preek het nie, wat ek nou ewe skielik kan dan luister wat nogal vir my lekker is. En maar wat vir my interessant is, as 'n mens so na almal luister en hoor hoe hulle verskil, dan kom jy amper op 'n punt, ek het hierdie week op 'n punt gekom waar ek net besef het, daar's so baie opinies daar buite, daar's so baie goed wat gesê word, en sommige goeie stem ek mee saam, ander goeie laat my dink, en ander goeie stem ek heeltemal glad nie mee saam nie. Wat moet ons glo, wat moet ons nie glo nie, wat moet ons weet, wat moet ons nie weet nie. Ek hoor daai versie so gereeld, en almal sê dit altyd, my volk gaan ten gronde weens 'n gebrek aan kennis. So wat moet ons weet, wat moet ons nie weet nie, wat moet ons probeer uitvind? En ek wil vanoggend nou op Goeie Vrydag vir jou sê, wat het Paulus gesê, moet ons weet. Wat sê die Bybel is belangrik? Ons is mos nou in hierdie tyd besig met wat is werklik belangrik. Nou Paulus sê dit in 1 Korintiërs 1 vers 19, ek wil dit so vir julle lees, uit die boodskap uit, want die boodskap se vertaling is net vir my baie kosbaar. Hy sê, wat vir hulle so slim lyk, is eintlik maar baie dom. Gaan roep maar die mense wat sê hulle weet baie. Gaan kry die professore. En waar is die mense met die gladde tong? Het God nie gewys dat al hierdie slimmighede wat mense kwytraak, eintlik maar baie dom is as dit kom by dit wat regtig belangrik is nie. Ek love hierdie gedeelte in 1 Korintiërs. Hy sê, eintlik is die slim mense baie dom as dit kom by wat werklik belangrik is. Wat maak regtig saak? Op hierdie Goeie Vrydag, wat maak regtig saak? Nou Paulus antwoord homself in 1 Korintiërs 2 van vers 1 af. Hy sê, my liewe vriende, onthou julle nog toe ek die eerste maal daar by julle aangekom het? Toe ek julle van God se wonderlike planne kom vertel het. Ek het nie met lang stories wat mooi klink of ongewikkelde redenasies gekom nie. Ek het dit doelbewus eenvoudig gehou.
Ek het julle van Jesus Christus kom vertel. Die Jesus wat aan die kruis dood is. Nie fancy redenasies nie. Nie fancy argumente nie. Ek het julle kom vertel van Jesus die Christus. Ek het julle kom vertel van Jesus as die Seun van God. Jesus as die Messias. Jesus as die Christus. En hom as die Jesus wat aan die kruis dood is. Die ou vertaling sê, en hom die gekruisigde. Dis die evangelie. Dis die storie, die goeie nuus vir jou en vir my. Jesus, die Seun van God, die Messias, wat vir my en jou aan die kruis dood is, en wat opgestaan het, en wat vandag regeer. Dis nie complicated nie. Dis nie moeilik nie. Ons maak dit complicated, ons maak dit moeilik. Allerhande goeders wat ons byvoeg en wegvat, en op die einde van die dag gaan dit oor Jesus en hom as die gekruisigde, en dan die belangrikste vraag, ken jy hom? Doen jy moeite om hom beter te leer ken? Ons het nou al in hierdie tyd wat ek die YouTube video's plaas, ek gesels daaroor en gesê, dis wat ons moet doen. Ons moet God leer ken, ons moet Jesus leer ken. Dis ons grootste prioriteit, grootste taak as mense, as kinders van God, is om dit te doen. Om meer te leer van Jesus. Nie kennis na te jaag en allerhande studies te doen oor allerhande goeders nie. Ken Jesus en weet wie hy is, en dan is jy okay. Kom ek bewys dit vir jou. As ons nou teruggaan na 1 Korintiërs 1 toe, nadat Paulus sê die slim ouens is eintlik maar dom as dit kom by wat regtig belangrik is. So 'n paar verse verder aan sê hy, die Jode sou wonderlike bo-menslike tekens verkies het, en die Grieke sou liewer wou gehad het dat alles mooi uitgeredeneer kon word. Maar ons vertel vir almal, dat Jesus wat gekruisig is, die manier is waarop God dinge tussen hom en sondaars regmaak. Hierdie is my so mooi. Hy sê die Jode soek wonderwerke en wondertekens, hulle soek huge goeders. Die Grieke soek kennis, hulle wil dinge kan uitredeneer en uitdebatteer. Hy sê maar hier so is die eenvoud van die evangelie. Jesus wat gekruisig is, hy is die manier wat God besluit het, hy sal die manier wees wat tussen hom en sondaars verhoudings regmaak. So eenvoudig soos dit. Nie die Jode se groot wondertekens nie, nie die Grieke se vreeslike kennis nie. En dan gaan hy verder, hy sê, as jy Christus ken, as jy Jesus ken, sê hy, ken jy die krag wat net God kan gee, en verstaan jy al God se planne. Wow! As jy Christus ken, ken jy die krag wat net God kan gee, en verstaan jy al God se planne. Die volk gaan ten gronde wees 'n gebrek aan kennis. Ek stem met dit, ek stem heeltemal saam. Ons het gebrekkige kennis oor wie Jesus is. Want dis al wat ons moet weet. Dis waarop ek en jy moet fokus. Dis great om al hierdie ander goeders ook by te leer en te kan weet daarvan en alles, maar dit kan nie vir my iets beteken as ek nie Jesus ken nie. Moenie ten gronde gaan weens 'n gebrek aan wie Jesus is nie. Leer hom ken. Jy weet, partymal is daar goeders wat ek net hoor, wat mense van praat, wat ek voel, my kop is te klein om hierdie goed te verstaan, en dan luister jy na mense oor wat hulle uit die Bybel uithaal en delf, en hulle sê, ons gaan diep gaan, dan gaan hulle so diep, dat jy wonder, wat
moes ek geswat het, of hoe slim moet ek wees om dit te kan verstaan, en dan dink ons, wow, ek gaan nooit die hemel maak nie, want ek verstaan nie hierdie goeders nie, as ek die Bybel lees, sien ek nie daai goed raak nie. Paulus skryf die volgende, hoor net gou hier, dis nou in dieselfde hoofstuk, wat hy praat van, as jy Christus ken jy die krag wat God gee, en jy verstaan al God se planne. Dis ook in 1 Korintiërs 1, okay, nog steeds. Hy sê hierdie vir die mense aan wie hy skryf. Hierdie is hilarious. Okay. Hy skryf vir hulle, hy sê, dis uit die Bybel uit, en is so funny. Hy sê, my liewe vriende, dink 'n bietjie mooi na oor wie julle regtig was voor God julle uitgenooi het. Volgens mense was die meeste van julle maar dommerig en eenvoudig. Hoorie wat sê Paulus vir die Korintiërs? Hy sê, die mense sê, julle was dom en eenvoudig. Okay, sorry, dis net vir my funny. Hy sê, julle was maar gewone werkers sonder enige invloed wat uit die swakker deel van die dorp gekom het. Maar God werk anders. God het juis onbelangrike mense, aan wie niemand hulle steur nie, gekies om die beterwetige mense, wat dink hulle is belangrik, skaam te maak. Ek love hierdie. God roep, red, kies die dommerige mense. Dit is verskriklik om dit so te sê, maar Paulus noem hulle dit. Hoekom? Het mense tot redding gekom omdat hulle tot vreeslike insig gekom het? Nee. Hulle het iets besef van wie die Messias is. Hulle het geglo in Jesus as die Seun van God, en dit het hulle lewens verander, dit het hulle uitkyk verander. Jy het nie hierdie vreeslike insig en kennis nodig nie. Jy moet net verstaan, Jesus is die Seun van God. Hy het vir jou gesterf, en leer hom beter ken. Leer sy liefde ken. Leer sy genade ken. Leer sy krag in jou lewe ken. Ons gaan Sondag bietjie daaroor gesels, oor sy opstandingskrag in my lewe. In hierdie tyd, wat al hierdie goeder so beskikbaar is, op sosiale media, is dit goed, luister, neem die goeders in. Ek moes net op 'n stadium 'n bietjie sê, wow, wag, ek is besig om myself te confuse, ek is besig om myself te overload, want jy moet net op 'n punt kom weer waar jy sê, wag, kom ons kom net so 'n bietjie terug. Wat fokus op Jesus en wat nie? Wat lei my tot 'n beter verstaan van Jesus en wat nie? As dit gaan oor kennis, wat gee vir my 'n groter kennis van wie Jesus is en wat nie? Volgens Paulus, as ek Jesus ken, maar dis die kruks van die saak, nie om te weet van hom nie. Nie om te hoor van wie hy is nie. Het is maklik om al hierdie goeders te luister en te lees, en jy kan selfs na hierdie preek luister en goeders hoor van wie Jesus is. Dis anders om iemand van te weet as om iemand te ken. Ken jy Jesus? Want as jy Jesus ken, weet jy genoeg. Hoe meer jy van hom leer ken, hoe meer gaan jy God se geheimenisse verstaan, want alles is in Jesus. Kom ek bewys dit vir julle, Kolossense 2. Weer Paulus. Hy sê, hulle het die geheim van God, naamlik Jesus, leer ken. Ja, dis mooi. Die geheim van God. Hulle het die geheim van God, naamlik Jesus, leer ken. Dit het hulle ryk laat voel. Om die goddelike dinge te ken en te verstaan hoe dit werk, is dit vir Christene soos waardevolle skatte. Dit is in Jesus opgesluit
en kan net by hom gekry word. Hoor mooi wat sê Paulus hier. Hy sê die skatte, ons skatte, die goed wat ons ryk maak, is om te verstaan hoe dinge werk, hoe die goddelike dinge werk, en hy sê, om te verstaan hoe die goddelike dinge werk, is in Jesus opgesluit. In Jesus opgesluit. Ek gaan dit net weer daar optel in hierdie gedeelte. Dit is in Jesus opgesluit en kan net by hom gekry word. Ek onderstreep dit sodat niemand julle op 'n verkeerde spoor kan lei met redenasies wat slim mag klink, maar eintlik van leuns deurtrek is nie. Dit is so maklik om iets te proef of te beproef. Dit is so maklik om te hoor of iets die waarheid is of nie die waarheid is nie. Fokus dit op Jesus of nie. Laat dit jou iets meer leer van Jesus of nie. Op hierdie Goeie Vrydag. Wil jy nie 'n nuwe commitment maak? Sê Here, ek wil U beter leer ken. Ek wil nie kennis by mekaar maak nie. Ek wil U, Jesus, beter leer ken. Kom openbaar U self aan my, sodat ek U kan ken. Mag jy op hierdie Goeie Vrydag, oor hierdie Paasnaweek, Jesus weer nuut leer ken. Wanneer jy julle nagmaal gebruik vir oggend, onthou sy werk aan die kruis vir julle. As jy van die broodjie eet, onthou en dank hom vir sy liggaam wat gebreek is, sodat jy heel kan wees. As jy van die kelkie drink, van die druiwesap drink vir oggend, onthou dat sy bloed vir jou gevloei het, sodat jy skoon gewas kan wees, rein kan wees, en oorwinning kan hê, as gevolg van die oorwinning wat hy op die kruis behaal het. Mag dit vir julle 'n spesiale Paasnaweek wees. Wees geseënd in Jesus naam.